Goeiemôre en baie welkom by ons erediens vanoggend. Ek hoop dat elkeen van julle 'n great week gehad het. Dit is so lekker om die afgelope tyd te sien dat daar soveel nuwe gesigte hier by ons gemeente is. Ons het soveel nuwe lidmate wat by ons inskakel en ons wil regtig vir julle welkom sê. Ek wil sommer vir die ou lidmate vra om julle oë oop te hou vir mense wat jy nie ken nie en jouself sommer voor te stel. Doen dit sommer nou wanneer ons die offergawes opneem. Daar is 'n paar goed waarvan jy moet weet, so jy gat ons. Kira, weet jy, reële uitreik na Prinses Crossing Kleuterskool hierdie Saterdag 17 September. Ons gemeente is al 'n hele klomp jaar betrokke by die kleuterskool, maar die nood het nou groot geraak. Ons het jou hulp nodig. Die geboue het baie aandag nodig, so ons het kundiges en hande nodig op die volgende sake. Daar sinkdakke wat lek, wat reggemaak moet word, ligte wat vervang moet word, die klimrame moet afgeskuur word en geverf, die badkamers het 'n verf en 'n teël nodig. 'N Skaanie net by die afdak moet ook vervang word. So ons benodig in al hierdie gevalle skenkings van die materiaal en ons het ook persone nodig wat ons kan help met die toerusting om dit wat stikkend is reg te maak. Dan het ons ook jou hand nodig, so enigiemand is welkom om te kom uithelp. Ons kry mekaar hierdie Saterdag wat kom 9:00 die oggend hierso by die kerk en ek hoop ek sien julle almal daar. Kan julle glo dat ons kersangdiens al om die draai is? Ons wil hierdie jaar graag enigiemand uitnooi om deel te wees van hierdie spesiale aand. As jy 'n talent het om instrumente kan speel, drama of voordragte kan doen, kom gee asseblief jou naam op na die tyd by die inligtingstoonbank of gesels met Karel of met Dylan. Hoe lyk dinge met jou golfswing op hierdie stadium? Ek het laasweek gesê Anton het 3 mense nodig wat nie kan golf speel om sy span te join. Maar ek het toe nou intussen gehoor, hy soek eintlik mense wat kan golf speel, net om sy score op te stoot. So as jy belangstel, kontak vir Anton. Ons golfdag is Dinsdag 4 Oktober by die Christdorp Golfbaan. 'N Vierbal gaan jou R1400 kos en dit is middagete en die prysuitdeling in. Kom geniet die golfdag saam met ons en kom help asseblief vir dominee Anton uit. Die Kevin Leeuw kaartjies besig om vinnig te verkoop, so maak seker dat jy jou plek bespreek. Hy is die 22ste Oktober hier by ons in die kerk en die aand gaan jou R180 kos. Dit sluit 'n vingerete voor die tyd in. Onthou, as jy enige datums of tye of iets gemis het op hierdie afkondigings wat jy dalk net weer wil gaan kyk, kan jy dit enige tyd op die website gaan doen of op die Facebook page. Ek hoop dat elkeen van julle 'n ongelooflike week sal hê. Daar is nou geleentheid vir die offergawe. En onthou, ontmoet gou-gou iemand rondom jou wat jy nie ken nie.